Goeiemôre op hierdie Vrydag 6 Februarie, Dirk aan hierdie kant. #345. Dis die naam van die Ierse aardappel waarvan die gerekende fotograaf Kevin Bosch 'n tyd gelede 'n foto geneem het. En groot was sy verbasing toe 'n onbekende sakeman uit Europa die foto van die aardappel wat teen 'n gewone swart agtergrond geneem is, daar teen sy muur sien hang en 'n allemintige 18 miljoen rand aangebied het om die foto te koop. Op die vraag of Kevin ooit gedink het dat die aardappel so waardevol sou word, het hy geglimlag en gesê dat hy nie eens die oomblik kan onthou waarin die foto geneem is nie, aangesien hy daardie dag soveel ander aardappels ook afgeneem het. In 'n supermark betaal 'n mens vir 'n enkele aardappel min of meer R3. Tog in die regte hande kan 'n R3 aardappel 18 miljoen rand werd word. In ons lewens gebeur dit ook soms, hoewel God ons met ontsaglike potensiaal geskaap het, ons weens ons verkeerde besluite en teleurstellings en afbreekende woorde van mense wat veronderstel is om vir ons lief te wees, soms net R3 werd voel. Dit is waar die vyand ons wil hou. Aan die ander kant moet ons besef dat in God se hand daar geen beperking is op wat hy in en deur ons lewens kan doen nie. Kyk maar na Moses. Hy was 'n hakkelaar, maar God het hom gekies om as spreekbuis op te tree en die Israeliete uit slawerny te lei. Gideon was 'n bang soldaat met 'n minderwaardigheidskompleks, maar God gebruik hom om die Israeliete tydens 'n belangrike veldslag te lei. Dawid was 'n skaapwagter en die jongste van al sy broers, maar God kies hom as koning van Israel omdat sy hart reg was. En Ragab, sy was 'n prostituut, maar God gebruik haar om die spioene se lewens in Jericho te red, omdat sy bereid en beskikbaar was. In Handelinge 3:10 vers 34 lees ons dat God nie 'n aannemer van persone is nie. Hy het ons almal lief. Ook die psalmdigter herinner ons in Psalm 139 dat ons as waardevol ag. U het my gevorm, my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Wat u gedoen het, vervul my met verwondering. U het my al gesien toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in u boek opgeskrywe nog voordat ek gebore is. Hoe wonderlik is die gedagtes vir my, o God. Hoe magtig hulle almal. As ek hulle sou wil opnoem, hulle is meer as wat daar sand is. En as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met u te doen hê. Die Ierse aardappel #345 kon niks doen om meer waardevol te word nie. Het was bloot op die regte tyd in die regte hande geplaas. Dag tot dag kyk God af aarde toe en hy soek na mense wat bereid en beskikbaar is om sy instrumente te kan wees. Mag ons opnuut besef hoe waardevol ons in sy oë is en mag ons onsself beskikbaar stel vir hom. Doen ons dit, mag ons dalk verstom staan oor hoe hy ons kom genees van seer, ons met selfvertroue kom vul en hoe hy ons deur sy genade gebruik om groot, prominente en belangrike dinge vir hom te vermag. Here, baie dankie dat u my oneindig liefhet en dat ek waardevol in u oë is. Help my om nie my waarde in aardse besittings of prestasie te vind nie, maar in u. Genees my, gebruik my waar u my ook vandag nodig het. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.